Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom aan al ons kykers wat vandag weer saam met ons is. Ons is besig met 'n reeks wat handel oor Jesus se eerste sewe woorde, groot woorde, begrippe na sy opstanding. En vandag gaan ons kyk hoe trek ons in in die goddelike verhoudinge. Maar voordat ons daarna kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. see you. Oor sy die afroep 'n paar weke aanal gekyk na twee van die groot goed wat Jesus sê. Die een was hy ken jou, né? Hy vra jou vrae soos waaroor heil jy? Waaroor lag jy? Waaroor gesels jy? Na wie soek jy? So so hy vra vir hom dinge uit jou uit te kry om om jou te laat ontdek wie jy is, jou passie, waar jy inpas. En dan dan sê hy jou naam. Nee, die belangrikheid is hy sê Marie, hy sê jou naam. Die Emmaus ganger, hy gee vir hulle daai awakening vir waar hulle hy agterkom, hy's die Christus, die Messias. So, dit was die belangrike goed, ons het dit herhaal oor en oor. Jy het dit nou. Vandag gaan ons verder na sy volgende, sy derde groot woord. En hierdie woord is vir my, dis vir my baie spesonders en ek hoop, ek hoop jy kan hoor hoe groot is die geskenk wat Jesus vir ons gee by sy kruisdood. Maar kom ek vat jou Johannes 20 vanaf vers 17. Hy sê: Moenie aan my raak nie, want ek het nog nie na die Vader opgevaar nie. Gaan na my broers en vertel vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God toe, wat ook julle God is. Kom ons begin met hierdie vers, Johannes 20:17. Jesus sê vir Maria: Moenie aan my raak nie want ek was nog nie by die Vader nie. Nou hierdie hierdie vers hier het al baie moeilikheid veroorsaak in die kerkewereld of kom ek stel dit so vir teoloë, dogmatiese mense. Baie o oh, hulle het al gestry. Jesus was nog nie in die hemel nie en hy was nog nie by die Vader nie en sy liggaam, jy kan nie aan hom raak nie, 'n verheerlikte liggaam en al hierdie goed. En en toe gaan die slimhouers en slimslamhouers en hulle kyk net mooi na die vertaling. En eintlik wat Jesus hier sê is: Moenie aan my trek nie. 'n baie groot versondoun kling, moenie aan my hang nie. Moenie my probeer aftrek nie, want ek moet na my Vader toe gaan. Groot verskil as jy die vertaling net reg kry. Kom ek verduidelik vir jou, wat sê Jesus eintlik hier vir Maria? En hy sê eintlik vandag vir my en jou ook. Weet jy wat sê hy? Hy sê moenie my probeer op aarde hou nie. Ek moet na die Vader toe gaan. Met ander woorde, my sitplek is in die regterhand van die Vader van waar ek in die Vader die wêreld sal regeer en van waar julle eendags sal opkom na die troon toe vir die oordeel en alles maar ek moet opgaan ek moet opvaar na die Vader toe hierdie betekenis van daai woorde en jy moet die werk doen hier sien hier is die probleem wat ek het hier is die probleem wat jy het ek en jy wil hê Jesus moenie opvaar hemel toe nie hy moet op aarde bly en hy moet nog steeds die werk doen Maar as jy die hele evangelie lees van Jesus, ek dink jy sal onthou, Jesus het sê ek moet na die Vader toe gaan en dan gaan julle dieselfdewerke doen as ek en nog groterwerke. Mense hoor hoor? Jesus sê moenie my probeer aftrek onder toe terug aarde toe en vir my sê ek moet die werk doen en ek gaan na die Vader toe. En ek gaan daar sit en nou gee ek die krag aan julle Die verantwoordelikheid vir julle, ek gee die gawes, die Heilige Gees vir julle. Ek gee die opdrag aan julle, julle moet nou die werk gaan doen. Nou, dis dis goeie nuus, ek jy's deel van die span, ons gaan die werk doen, maar vir baie van ons is dit slegte nuus. Kom ek sê eerlik vir jou, vir my, hier's 'n balans in my kop as ek hierdie woorde sê, want weet jy ek weet, ek kan niemand red nie. Ek kan die evangelie preek, maar ek kan nie in jou hart werk nie. Ek kan vir jou die boodskap van die kruis gee, maar ek kan jou nie oortuig van sonde nie. Ek kan vir jou kos bring, maar kan nie vir jou liefde in jou hart laat uitstort nie. So, hier's iets van ek en jy moet die werk doen, maar ek en jy kan nie die wonderwerk doen nie. Jy sien, die wonderwerk doen die Gees. Die wonderwerk doen God. Jy jy kan jou kinders leer en opvoed, maar God moet hulle red. Jy jy kan jou tiende betaal en jy kan deel wees van kerk en jy kan al die goed reg doen, maar God moet nog die bonatuurlike doen. So so ek weet baie van ons omdat God die bonatuurlike doen, dink ons hy moet alles doen. En Jesus sê nee nee nee, ek moet opvaar na die Vader toe. Ek sal sorg vir die bonatuurlike. Ek sal sorg vir die wonderwerke. Ek sal die gees stuur om saam met julle te werk, maar julle gaan moet begin Wag. Ek ek dink altyd ek het so 'n grappie gehoor van so 'n ou keypie wat eendag hierdie grappie gemaak het. Van hy sê vir sy pastoor, hy sê pastoor jy moet bid. Hy sê, "Ja, waaroor moet ek bid?" Hy sê, "Jy moet bid dat God self bietjie aarde toe kom." Hy sê, "Nee, maar wat bedoel jy?" Hy sê, "Hy het laas sy seun gestuur, maar hy's nog steeds baie moeilikheid. Hierdie keer moet God self maar aarde toe kom." Nou, dis 'n ou grappie, maar daar's waarheid in daai grappie. Ek en jy wil nog steeds sê Jesus moet terugkom en Jesus moet almal kom red. Almal kom uitsorteer, almal kom straf. A, Jesus moet alles kom doen en hier Jesus se antwoord. Moenie my aftrekare toe nie. Ek gaan na die Vader toe gaan doen julle nou die werk. So, ek hoop jy verstaan daai eerste woorde wat Jesus vir Maria sê. Moenie nou aan my raak nie. Ek moet nog na die Vader toe gaan. Dit beteken eintlik moenie my probeer aftrek nie. Ek moet opvaar na die Vader toe. Dan sê hy, "Gaan vertel my broers." Hier is 'n groot sin. Hierdie is belangrike woorde en dan gaan hom kort vir jou gee. Dit beteken die evangelie is nooit 'n individuele storie nie. Maria het Jesus gesien Maar dit is nie net vir Maria nie. Gaan vertel my broers. En hierdie is woorde vir jou. Die evangelie is nie net vir jou nie. Jesus is nie net lief vir jou nie. Jesus is nie net lief vir die individu nie. Jesus is lief vir die hele wêreld. En hy sê vertel vir hom al. Gaan vertel my broers. Ek leef En dis vir my ek jy moet nooit die opdrag van ons roeping en ons werk vergeet nie. Toe Jesus daai 40 dae van sy opstanding tot sy hemelfaart waar hy sy disippels die belangrikste lesse geleer het van die koninkryk van God wat dit hulle geleer. Hulle gaan die werk moet doen en gaan vertel vir almal. Ons so gaan nou, later weer daarbey kom, maar daar's altyd broers betrokke. As as jou evangelie alleen is As jy alleen nou in jou huis sit en daar's geen vriende, geen mense, geen iemand met wie jy die evangelie deel nie. Dis nie die veilige pad van Jesus nie. Jesus sê: "Gaan vertel my broers, gaan vertel jou buurman. Stap uit die huis uit, vertel hom wat voor jou straat verbuilop. Gaan winkels toe, gaan maak vriende, kuier met mense, gaan doen iets, kry mense in jou lewe en vertel my broers ek leef." Ek wil by die belangrike gedeelte uitkom. Wat moet jy hulle gaan vertel? Hy sê vir Maria gaan vertel hulle ek gaan na my vader toe wat ook hele vader is. Ek gaan na my God toe wat ook hele God is. Mense hierdie is groot woorde. Weet jy wat gebeur na die kruis van Jesus en sy opstanding? Weet jy wat gebeur? Hy trek jou en my in in die mees goddelike verhouding wat daar kan wees. Jesus sê my God word julle God. My vader word hele vader. Nou om regtig hierdie woorde te verstaan. Nou toe toe to Maria hierdie woorde hoor kon sy net so wel gesê het: "Pous, stop." Verduidelik. En Jesus sou vir haar verduidelik: "Jy het reg gehoor, Maria." alles wat ek vir julle geleer het oor die Vader, die Vader stuur my, die Vader praat met my, ek en die Vader is een, die Vader is lief vir my, die Vader hoor my gebede, die Vader is goed, die Vader is regverdig. Alles wat julle my oor leer het oor die Vader is nou jou Vader. So die verhouding wat ek met die Vader het, Jesus met die Vader het, is dieselfde verhouding wat jy nou met die Vader kan hê. En ek sê jou Maria het daar staan gesê Aargh. Hy sê ja, my God is nou jou God. Jy is nou waar ek is, ek is waar jy is. Ons is nou in die godheid. Jy moet saam met ons opkom na die verhouding toe met die godheid. Nou nou Maria sou terughardloop en ons sien dit later in haar skrif. Sy terug hardlip, het teruggehardloop want sy het vir die broers gaan vertel alles wat Jesus vra gesê het. So sy het vir die disippels gaan sê, sy God is nou ons God. Sai Vader, is nou ons Vader. Ons is ingetrek in die goddelike verhouding van die drie eenheid in. Nou mense hierdie is ek en jy hoor dit en sê ja, is oulik, dit's nog nice wees, maar môre het ons weer werk en dis die baas en is kinders en is skool en as ek saamen en is, is koue en is winter en is ja, môre gaan life maar net aan. Wat's hierdie verhouding storie? As jy die moeite doen om stil te staan by hierdie woorde is dit lewensveranderende woorde. Jy word uitgenooi in 'n vriendskapsverhouding in met die godheid. Jesus sê kom sit saam. Kom sit saam met my en die Vader en die Heilige Gees om 'n tafel en kom ons bespreek jou lewe. Kom ons bespreek jou probleme Kom ons bespreek jou uitdagings. Kom ons bespreek jou roeping. Kom ons bespreek jou doel. Kom ons bespreek hoe voel ons oor jou? Kom sit by ons. En hy trek ons in in daai verhoudinge. Mense vir my persoonlik, daai verhouding het my hele wêreld verander het. Nou, nou kom ek kom ons praat gera oor want want die woordjie Christendom is 'n verhouding met God. Um het so half 'n kliseë in die kerk geword. Elke tweede kerk sê kristendom is nie 'n godsdiens nie, dis 'n verhouding. Elke tweede preek, dit gaan oor 'n verhouding, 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 verhouding. Ons Ko, praat net gou oor die term, die, die terminologie. Het jy 'n verhouding met God? Is die vraag, nê? Nee? En nou 99% van die mense hom Christene sal sê, "Ja, ek het 'n verhouding met God." Die vraag is, watse verhouding jy het jy het jy met God? Daar's van ons wat 'n verdienste verhouding met God het. Weet jy wat 'n verdienste verhouding is? Dis iets van hy soos 'n baas en as ek werk dan beloon hy my. As ek my deel doen dan doen hy sy deel. As ek nie by die reëls bly nie dan straf hy my. Dis ook 'n verhouding. Jy het 'n verhouding met jou baas. Is dit 'n vriendskapsverhouding? Nee, is 'n baas-werker verhouding. Dis reëls, dis kontrak, dis, dis dis arbeidswetgewing wat julle verhouding aan mekaar hou. As daar nie 'n arbeidswetgewing was nie, was daar geen verhouding nie. Maar as 'n verhouding? En baie van ons het so 'n verhouding met God. Met ander woorde, ek het 'n klomp reëls in die Bybel. En as ek dalk hom reëls hou, dan moet God by sy reëls hou. En as hy nie sy reëls hou nie, dan gooi ek my tooi se die kortheid en sê kerk werk nie, Jesus werk nie, gebed werk nie en alles, want ons verhouding bestaan uit reëls doen en late en al hierdie moets en moenies. Is dit die verhouding waarvan Christenskap praat? Is dit die verhouding waarvan Jesus hier praat? 'n Ander 'n ander tipe verhouding is is wat ek noem 'n resepte verhouding. Met ander woorde, jy gaan half formules uit die Bybel uit. 'n Skriffie plus geloof gedip met 'n oliedruppeltjie en nog so 'n bietjie sout oorgesprinkel. Walla, wonderwerkty. So jy vat God en jy maak hom as 'n resepteboek en hy moet vir jou wonderwerke doen as jy die regte skriffie, die regte weet. Weet jy wat dit is? Dis daai stap by hierdie resep, die regte persoon. Hoe as Andrius vir my kom bid in die hospitaal? Dan gaan ek gesond word. As oom Angus die gebed doen. Ooh, dan dan vaar hy weg. Mense sê Jesus sê: "My God word jou God. My Vader word jou Vader." Ons het resepte nie. Die verhouding is hoe lyk jou verhouding met die Godheid. Nou kom ons terug. Wat is verhouding? Die terminologie wat Jesus hier gebruik is 'n liefdeslojale verhouding. Met ander woorde, ek is lief vir God met my hele hart, siel, verstand en krag. Daar's nie reëls nie, daar's nie wette nie, daar's nie resepte nie, daar's verhouding. Mense hoor mooi Hoe is jou verhouding met jou vrou? Kekker vir jou uit my huis uit praat. Ons het nie reels nie, maar ek weet wanneer ek in die moeilikheid is. <laughs> ja, jy weet, nee. Hoe is jou verhouding met jou met jou kinders? Jy, jy kan reels in die huis bring. Hulle is ver vir jou reels. Hulle spring op my skoot, hulle trap my broekvyl, hulle vat kos uit my bord uit, hulle vat 'n slukkie van my koeldrank. Daar's nie reels nie van hoe kom? Dis my pa. Hy kan doen wat hy wil en dis my pa en hy's lief vir my en hy's lief vir hom en ja ek stout en ek kry pakk maar hy bly lief vir my en is deel van dit is 'n verhouding uit heel agtergekom 'n verhouding is kompleks ek wil daai woorde vir jou sê 'n verhouding met die drie enige God is kompleks daar's nie reëls nie daar's nie resepte nie daar's nie verdienste nie daar's nie triekse nie daar's nie afpersings nie daar's nie tantrums nie dis kompleks nou hierdie woorde As jou verhouding met God vandag bietjie kompleks, ek hoop so. Ek maak alles vir jou sin. Ek hoop ie so nê. Want ek weet nie van jou nie, as alles in my huwelik en alles met my kinders sin maak, is dit nie verhoudings nie. Want ek 'n klomp robote of 'n klomp puppets wat ek met touetjies kan beheer, dis nie 'n verhouding nie. Wat 'n verhouding. Verhouding is vol intriges, nê? As jy doen ek, doen ons, doen ons meng, ons draai ons spin, ons dans, ons lag, ons huil, ons, ons lewe saam. Hier's wat Jesus sê: Ek nooi jou, omdat ek gesterf het aan die kruis en omdat ek uit die dood uitgestaan het, nooi ek jou na 'n intrige, komplekse, unbelievable verhouding toe met die Vader, die Seun en die Heilige Gees en in hierdie verhouding hierdie verhouding is daar lewe. En in hierdie verhouding is daar vergifnis van sonde. En in hierdie verhouding is daar verstaan van pyn. En in hierdie verhouding is daar roeping, is daar doel. En in hierdie verhouding maak al sin in die lewe. Ons kom naby tot ons. Jesus verduidelik dit weer 'n keer vir hulle, maar maar jy moet hoor, hy nooi jou in hierdie verhouding. So, mense Om gered te word, hemel toe te gaan is nie om te sê ek glo in Jesus Christus, teen jong cha, doen 'n gebed en om hemel toe te gaan is om die verhouding wat ek op aarde het, word verleng na 'n verhouding wat ek vir ewig met God het. My vraag is, hoe lyk like jou verhouding met God? Hoe lyk like jou gesprekke? Hoe lyk like jou huil? Hoe lyk like jou tantrums? Hoe lyk like jou Here, ek verstaan nie. Here, waarmee is Hy besig? Hoe lyk like jou verhouding met die drie enige God. Here dankie. Dankie vir die geskenke. Dankie vir die mooi. Dankie vir die gawes. Here, ek staan in 'n lewendige verhouding met 'n lewendige wese, nê? Nie, nie met 'n fixation of the mind of 'n godsdienstige Bybel boekie versie nie. Ek het 'n verhouding met God. Hoe begin hierdie verhouding? Jesus nooi jou. Gaan vertel vir my broers, ek gaan na my vader toe wat wat ook nou hulle Vader is. Ek gaan na my God toe wat nou ook hulle God is. En Jesus staan letterlik nou by jou en hy sê, "Wil jy inkom? Wil jy in hierdie verhouding inkom?" Dis kompleks, maak nie altyd sin nie. Dis op baie keer snaaks, dis baie anders, maar hier's dit. Wil jy inkom in die verhouding met die Godheid? Jesus nooi my en jou. Kom in verhouding in met die Vader. Kom ons luister na hierdie volgende lê. This might Ek wil saam met mense bid wat vandag sê Anders ek kort daai verhouding. Ek kort daai lewe, daai liefde, ek kort daai passie, daai vibrancy van weg van Godsdiens af terug verhouding toe. Ek wil in genooi word om om die tafel te kom sit saam met God die Vader, die Seun en die Heilige Gees en met my lewe soontoe te gaan en alles daar te bespreek. Kom ons bid saam vir so verhouding in jou en my lewe. Hemelse Vader, dankie dat Jesus vir my gesterf het aan die kruis en die prys betaal het en my sonde skuld gedra het. Hoekom? Sodat ek 'n verhouding kan instap, sodat ek in die troonkamer van God kan instap en met 'n verhouding met God die Vader, die Seun en die Heilige Gees kan begin. Here, dis verhouding wat U soek. U soek my. U soek my met al my stories, al my seer, al my vra in 'n gesprek, in 'n verhouding in. Ek stap in net soos ek is. En ek sê Here ek ek wil verhouding, ek wil gesels. Ek wil kuier, ek wil lag, ek wil huil. Dankie dat ons in verhouding met U kan staan oor wat Jesus vir ons gedoen het aan die kruis in Jesus naam. Amen.